En het was aand en het was morgen, vandaag die laatste dag. En die tijd is zo snel voorbij gegaan. En ik heb zo bij mezelf gewonder, hoeveel het jullie gesnapt als ons praat percentage van wanneer ik praat? 80%? 70%? Hoe denk jullie het jullie verstaan? 90%? Nou sê saam met my, fantasties. Dan is ek echt dankbaar, want ek het al gewonder of ek nie dalk moes Engels praat, of die Engels beter vir julle sou gewees het nie, maar dan is ek dankbaar as dat 90% is. Dit beteken, daar is altyd iets wat ek sê, wat julle nie moet weet nie. So die 10% wat julle nie verstaan het, is die wat julle nie moes gehoor het nie. Goed? Wel. Ons het begin. En ek net so pad saam met julle loop, en soos wat die Heer op my hart gelê het, het begin met die eerste en die belangrikste is, Do you love my Jesus? Die liefde vir die Heer Jesus het gemaak dat julle hier is. En dan het ons gesê, dan moet my hart oop wees, sodat die saad gesaai kan word binnen in my hart. En dan moet die saad, die grond, omgeploeg word, beteken, het ons gekom by gehoorsaamheid. Help nie net, ek sê ek is lief vir Jesus, maak my hart oop, ek hoor wat hy sê, maar ek doen nie dit nie. En om dit te kan doen, is nie net een dag of twee dag wat ek dit doen nie. Dit kos discipline. So ek moet gedisciplineerd wees. Ek moet bly by wat ek gesê het, wat ek gaan doen en hoe ek dit gaan doen. En dan kom ek nou by die laaste gedeelte, Johannes 12 vers 24. As die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, dan kan dit geen vrug dra nie. Onthou die gedagtes, my liefde vir die Here Jesus, my hart wat oop moet wees, die grond wat omgeploeg moet word, voortdurende dissipline en 'n voortdurende sterf in myself, sodat die saad kan ontkiem. Koringkorrel moet sterf voordat dit kan vrug dra. Ons kom by die meer praktiese en ek sal sien soos wat die Here ons lei. Ek het nou verlede jaar in Duitsland het ek 'n ekstra dag gehad met 3 ekstra lesings wat gegaan het oor in die skool saam met Jesus, in die skool van gebed, maar ons sal nie by dit uitkom nie. Miskien volgende jaar, iewerste, kan ek dalk 'n naweek vlieg en kom of iets doen, weet nie hoe die Here dit sal nie, andersins kan julle self die boek van Andrew Murray gaan kry, in die skool van gebed saam met Christus, wat 'n baie kostbare boek is. Ek heb al gelees. Klaar gelees? Ok, nou leer dit vir hulle, dan hoef ek nie te kom nie. Goed. So, ons wil nou kom by vas en gebed, daar is nie veel boeke wat geskryf is oor vas en gebed nie. En sommige van die mense wat oor die vas en gebed skrywe is redelik wetties oor sekere goed. En ons wil by die praktiese uitkom. Maar, ek weet nie wat het geword van die biblioteek van die Bybelskool van Duitsland. Het dit oorgekom die kant toe, die boeke? Weet iemand van dit? Die zijn daar geblei. Het het daar geblei? Ja. Wel, ja, daar het ek een boek gegeef vir die mense, The Power of Fasting van Elmer Towns. Het boek wat Elmer E. Towns geskryf het, oor vas in gebed, baie breedvoerig oor sekere onderwerpe, en
Ek het so 'n bietjie van sy materiaal en van ander mense se materiaal by mekaar gesit om by julle uit te kom by die praktiese van die uitleef van my gebedslewe en hoe leef ek dit uit en wat kan ek van my kant af doen. Vas het in die kerk in 'n onbruik geraak. Weet nie of julle al gehoor het van mense wat vas of van gemeentes wat 'n vasdag uitroep oor sake nie. Die mense doen dit nie want die probleem wat hulle het omdat ons praat in Suid-Afrika van hulle gooi die baba met die water en alles uit. Jy verstaan? Beteken die babietjie is in die water, nou sê ons die water is vuil. Nou gooi ons die babietjie saam met die water uit. En dis verkeerd. Ons moet die vuil water uitgooi, daar is iets wat reg is, daar is iets wat kosbaar is, en die babiekie, en dan sê ons, goed, die babiekie is klaar gewas, kom ons gooi die water uit. In Suid-Afrika sê ons nou, hulle gooi die babiekie en die water saam uit. So ek kan nie die waarheid van vas, terwyl daar die verkeerde van vas is, die gedagte van vas ook uitgooi en sê, nee, vas is nie meer vir die kerk nie. En Die probleem is ook dat wanneer 'n mens min hoor van 'n onderwerp, verstaan jy dit nie vinnig nie. Wanneer 'n mens 'n tweede en 'n derde en 'n vierde keer dalk hoor van 'n saak, dan begin jy verstaan waaroor dit gaan. Wanneer ek in 'n nuwe gemeente kom, dan preek ek gereeld en ek onderrig, I teach them on fasting and praying. En vir die eerste keer wanneer ek dit met hulle deel, dan verstaan mense dit nie so lekker nie. Ek het die laaste gemeente waarin ek was, die derde keer toe ek tydens 'n konferensie met die mense praat oor vas en gebed, toe kom daar 2 of 3 mense van my eie gemeente wat dit toe nou vir die derde keer gehoor het. En ek het gemeen, hulle gaan nou vervelig wees, omdat hulle dit nou gaan boring wees, omdat hulle dit nou vir die derde keer moet hoor. En toe kom hulle toe staan, kom hulle en hulle sê, Dominee, nou verstaan ons waaroor vas gaan. So wanneer ek nou die eerste keer, en jy dalk die eerste keer hoor van vas en gebed, kan dit dalk vir jou so 'n bietjie vreemd wees. Ek gaan probeer om vanuit die praktyk uit met julle te deel van wat God doen wanneer daar gevas en gebid word, hoe 'n mens vas en waar 'n mens dit vind in die Bybel. Vooral wanneer ek nou in Pole kom, het die gemeentes in Pole 'n geweldige probleem met vas as gevolg van die manier wat die Rooms-Katolieke, die manier wat hulle dit doen. So dis 'n verkeerde manier van vas. Gaan ons na die Bybel toe, dan kom ons en dan sien ons dat die disippels van Johannes die doper het sy disippels geleer om te vas. En toe kom die mense en hulle vra maar, Jesus, hoekom vas u disippels nie? Toe sê Jesus vir hulle maar, die mense kan nie vas terwyl die bruidegom by hulle is nie. Terwyl ek by hulle is en terwyl hulle in my teenwoordigheid is, hoef hulle nie te vas nie, maar daar gaan 'n tyd kom. Daar gaan 'n tyd kom wanneer ek weggaan. En dan sal hulle vas. En dit is ook toe soos wat dit gebeur het. Terwyl ek kan sê, as jy nou in Markus 2 vers 20 gaan lees, waar Jesus sê, en daardie dag sal hulle vas. Want Jesus het nie vir sy disippels geleer hoe om te vas nie, maar hy het wel vir hulle geleer hoe hulle nie moet vas nie, want hy het na die fariseërs verwys. Maar hy het self nie gesê, 'n mens moet nie vas nie, as jy Matteus 6 vers 16 lees, dan sê die Here Jesus, en wanneer julle vas, hoor mooi, wanneer julle vas, met ander woorde, daar sal 'n tyd kom, wanneer julle vas, dan kom hy en dan vertel hy vir hulle hoe hulle nie moet vas nie, soos die fariseërs. Wat het die fariseërs gedoen?
Hulle het met sulke lang gesigte rondgeloop. Hulle het vir almal vertel, ons is besig om te vas. En dit is so erg om te vas. En ek kry so swaar en ek is so honger wanneer ek moet vas. So al die mense het geweet dat hulle vas. Matteus 6 vers 16 en aan die ander ene was Markus 2 vers 20. Vas moet nie 'n wettiese dissipline wees nie. Vas is 'n individuele saak in my eie hart dat ek moet weet dis soos wat God het in my hart werk. Dis gevolg van my verhouding met die Here Jesus en hoe hy vir my sê wanneer ek moet vas en waar ek moet vas. En daarom ook, julle sal nou sien, wanneer ons by vas kom, soms gebeur dit dat 'n mens skielik net nie wil eet nie en die Here soek. Sê nee, dankie, ek wil nie eet nie, ek gaan nie. So, dis nie beplan nie, verstaan? Maar die meeste van die vas is beplan. Daar is krisisvastye, maar daar is wel ook die meeste van die tye sekere beplande vas om te sê, wanneer gaan ek vas, hoe lank gaan ek vas, waarvoor gaan ek vas, en dit is gewoonlik voor die tyd wanneer 'n mens dit bepaal om te sê, ons roep 'n vasdag uit. So ver as moontlik beplan ek my vas. Ek het vir 'n lang tyd die gewoonte gehad, omdat ek min tyd het deur die week om voor te berei vir Sondag. En ek doen dit nog steeds. Dat ek Vrydagoggende niks eet nie, tot 1 uur, 2 uur se kant. Elke Vrydagoggend is my vastydperk. Niemand pla my nie, my deur is toe, selfone is af, internet is af, alles is af. Een keer 'n week, dit is 'n periodieke vas wat ek het om voor te berei vir Sondag. Sou dit gebeur dat ek nou nie op 'n Sondag hoef te preek nie, dan sal ek dit nou nie doen nie, en wanneer ek nou soos hier is, dan sal ek dit nou ook nie doen nie. Wanneer ek medikasie moet gebruik, dan sal ek ook nie die vas doen nie. Soos nou hier by julle, verlede jaar het ek die al die oggende glad nie ontbyt gehad nie as gevolg van om eenkant te wees, om stil te kan raak vir voorbereiding. Maar wanneer jy medikasie moet gebruik, dan moet jy ander planne maak. Ons gaan net nou daarby kom. Daar is 'n vas wat God verkies. En daar is 'n vas wat God nie verkies nie. As julle gaan na Jesaja 58. Miskien moet iemand net vir ons Micha 6 vers 8 lees. Kom, ons begin hier by Volkin en Volkert en dan hoor ons wat sê Micha 6 vers 8 en dan kan Marco vir ons oopmaak by Galasiërs 5 vers 1. Ons gaan net nou by Jesaja 58. Jy kan, Bart kan oopmaak, of julle allemaal kan oopmaak by Jesaja 58. Micha 6 vers 8. Hij heeft u, mens, bekendgemaakt wat goed is en wat de Heere van u vraagt, niets anders dan recht te doen. Goede tierenheid, liefde hebben en ook moedig te wandelen met uw God. Ja, dis eerste prioriteit. So, vas is minder belangrik as om die wil van God te soek.
Daar is sommige mense wat vas, maar hy is buiten die wil van God. Wat vraag die Here meer as om ootmoedig voor my te wandel en my wil te doen? Want anderste raak dit 'n wettiese saak, en daarom dat Paulus skrywe aan die Galasiërs in Galasiërs 5 vers 1. 5 vers 1. Dit is overstaan. Staat dan in de vrijheid met welk onze Christus vrijgemaakt heeft en wordt niet wederom met het juk der dienstbaarheid te vangen. Ziet, ik Paulus zeg u, zo ga ik u laten besnijden dat Christus u niet nut zal zijn. Die oude wettiese dinge, hoe hulle gevas het en al die besnijdenisse en dinge wat hulle gehad het, dat die Paulus sê, die Here het ons vrygemaak. So, dit is so makkelijk dat dit net een wettiese ritueel kan wees van gewoonte in plaas daarvan om een geestelike saak te wees om iets te bereik vir God. Dit is een van die grootste geestelike voordele wat ons besit as kind van die Here, en dit is om te vas, om kwaliteit tyd te kan hê, om in die teenwoordigheid van God te wees. Slegs mense wat weet wat het is om te vas, sal verstaan hoe helder jou verstand raak en hoe oop jou hart en ontvanklik jou hart is, wanneer jy jou afsonder en wanneer jy nie eet nie. En ons gaan net nou ook sien, en ek dink ek het dit al gesê, een mens kan bid sonder dat jy vas, maar jy kan nie vas sonder dat jy bid nie. Die belangrikste deel saam met die vas gaan rondom en met God te praat en in sy teenwoordigheid te kan vertoef. Daarom kan ons God nie probeer manipuleer deur te sê ons vas en nou moet God en nou sal God dit en dit vir ons kom doen nie. Dit gaan nog steeds oor my hartsgesindheid. Alles gaan daar oor. Misschien een gekke vraag hoor. Maar kan je vaste, ik heb geen idee wat het is, zeg maar. Maar kan je dan gewoon, net als bidden vaste oefenen, zeg maar, door gewoon een keer te doen. Het is misschien stom, maar gewoon te doen. En om dan te zien wat het met je doet. Of moet het echt een doel hebben? Kijk, daar is een vas wat sommige mensen vas, wat net vir gezondheidsredes normale gewoonte wat hulle het om te vas, terwille van die lichaam, wat nie een specifieke doel het nie. So, ons gaan nou kom by die verskillende vaste van waarvoor mense gevas het, en dan kan dit dalk jou vraag antwoord. Verstaan ek wat jy sê, dat een mens kan vas sonder een doel? Nou, dat jy kan oefenen. Kan oefen? Ja. Kan jy vas oefen? Ja, kan jy vas oefen? Ja, jy begin, iewers, om te vas, om te oefen. Later kom jy achter meer en meer en meer, dit is om iewers iets te begin met vas. Is die oefening, verstaan ek om reg? Goed, ja. Jy moet iewers begin. En dan kom jy in die gewoonte om dit te doen later aan. Goed, Godse doel vir vas. Dit is belangrik om te weet waarvoor God wil hê ons moet vas. Jesaja 58. Vers 3 en vers 4, dan sê daar is een vas wat God behaag, en dan is daar een vas wat God nie behaag nie. Wat is die Nederlandse woord vir behaag? Selfde. So julle verstaan wat het is. Daar is God kom en hy sê daar is sekere vas wat ek beha in het, en dan is daar ander vas wat ek geen beha in het nie. En dan sê hy, is dit die vas wat ek verkies, dat julle so en so en so maak, dat het gaan rondom julle self, julle lang gezigte te trek, en hulle tot julle eie voordeel gaan? Die vas gaan daar oor om die aanbidder, die een wat gaan vas, om sy lewe te verander, om nader na God toe te kom, en my voor God te verootmoedig.
vir God te kan sê, ek sit hierdie voedsel, of ek sit daardie koffie, sit ek een kant vir een of twee weke, en ek verootmoedig my, om my verhouding met God beter te kan kry. So dit gaan oor die hartsgesindheid van die mens, oor my hart wat verander moet word. Die profeet Joël het Godse mense opgeroep en gesê, bekeer julle, het God vir hulle gesê in Joël 2 vers 12. Bekeer julle tot my met julle hele hart en met vas. Hartsgesindheid. En nou kom Jesaja en nou kommunikeer hy met die volk. En hy sê, daar's tye wat julle vas en daar's vas tye, maar daar's sekere vas wat, dit help jou niks. Je weet, het is arme jy, jy het nou een klomp kos nie geëet nie, jy kon maar net so wel die kos geëet het. Jy kon maar net so wel lekker geëet het en alles, want dit wat jy gedoen het, tel niks nie. Dit het my nie behaag nie. So wil ek iets doen, wil ek gaan honger ly, en het behaag nie God nie, hoekom sal ek dit dan nou doen? I mean, is het lekker om ontbijt te eet? Heerlik. Middag eet en lekker salmon te eet en vis te eet en enig iets te eet, enige tyd van die dag, dis heerlik. Nou, hoekom sal ek daarvoor nee sê as het God nie behaag nie? As het maar net is vir die vertoon daarvan. In Jesaja 58 sê God daar is een paar vaste wat die Here verkies. En wat hierdie vaste doen, en daar is, ek dink, 9 van hulle, as jy nou daar is 9 van hulle, ek gaan hulle net vir jou noem, die eerste ene is, om die bande van goddeloosheid te kan verbreek. Kom ons kyk wat sê hy. Ja, is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dat julle losmaak die bande van goddeloosheid. Dis die eerste ene. Die tweede is dat julle afhaal die stroppe van die juk en vry laat weggaan, is die volgende. En verdruktes en elke juk stikkend breek. Is dit nie dat jy jou brood moet breek vir hom wat honger het nie, is die volgende een? En elendiges en swervelinge in jou huis moet inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy het omklee en jy vir jou eie vlees verberg nie, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing sal skielik uitspreid en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan en die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. As ek onthou sal ek die 9 vaste en wat dit beteken en die Nuwe Testamentiese betekenis daarvan sal ek ook vir die broeders stuur, dan kan ek dit vir julle aanstuur, net om vir julle te wys wat is hierdie 9 vaste van wanneer ek bid, wat gebeur. Kom ek gebruik, net verwys net na 2. Die eerste ene kom hy en hy sê, is dit nie die vas wat ek verkies? Dat wanneer jy vas, dat die bande van boosheid, van goddeloosheid verbreek kan word nie. Onthou wat die Here Jesus gesê het, toe sy disciples nie daardie man die bose gees uit hom uit kon drijf nie. Toe sê hy, hierdie geslag sal nie uitgaan sonder vas en gebed nie. Daar is soms van ons vriende, daar is mense wat vastsit in bande van goddeloosheid. Daar is mense wat eintlik uitskreeu, wat sê, ek wil nie die goeders doen wat ek doen nie, maar dit maak myself dood, en daar is niemand wat vir my omgee nie. En daar is niemand eers wat vast oor hierdie goddeloosheid en die bande waarin mense vastgebind is nie. Daar is bewyse daarvan, van hoe mense gevas het en hoe mense gebid het en die Here die bande van goddeloosheid, van vriende, van familie gebreek het, deur mense wat gevas en gebid het. Net soos met hierdie man wat so in sy sonde en in die bande van die duivel was, waar Jesus gesê het,
Julle kan vir hom bid tot julle blou word. Is 'n uitspreek in ons in Suid-Afrika. Bid tot jy blou word in die gesig. En jy nie meer asem het nie. Maar sonder dat jy sal vas saam met dit sal daar niks gebeur nie. Ek het geluister na 'n man, 'n jong man wat 'n homoseksueel was en hy het later aan in verdowingsmiddels, pille, het hy verdowingsmiddels aan verslaaf geraak. Hy was later in 'n drug dealer gewees en toe het hulle hom gevang. En hulle het hom in die tronk gesit en in die gevangenis. En toe in die gevangenis is, toe lê daar 'n Bybeltjie van die Gideons. Ken julle die Gideons? Gideons mense wat die Bybels plant in die hospitale en oralste in die hotelle. En toe hy daar in die gevangenis kom, toe maak hy die Bybel oop en hy begin daar te lees. En ek sê, en toe daag die outeur op. Wie is die outeur? Die Heilige Gees daag toe op. Toe hy die Bybel oopmaak, kan hy dit lees. En hy kom kragdadig tot bekering. En hy begin te bestudeer, hy begin studies in die tronk, in die gevangenis. En hy bekwam hom so in die woord, dat hy later aan 'n professor geraak het by die Bible, by the Moody Bible Institute, dat hy daar lesing selfs gegee het. Nou sy verhaal is dit, as sy jong seun het hy begin met hierdie praktyke, en sy moeder, toe hy die getuienis lewer, ek wens ek kon dit vir julle gewys het, staan hy daar met 'n lys van papiertjies, blokkies papiertjies, van wat hy dit so bo by die kansel, wat hy so afrol, wat tot hier onder is, wat aan mekaar vasgeplak is. Dit was die teksverse en die beloftes, wat God vir sy moeder gegee het, wat 20 jaar lank, elke maandag gevas en gebid het vir haar seun, vir haar zoon. 20 jaar gevas en gebid het, dat die bande van goddeloosheid gebreek sal word. En God het dit gedoen. Hoeveel het ons al gevas en gebid vir mense wat vaszit in hulle sonde en nie kan loskom nie. Daar is mense wat nie eers meer wil kerk toe gaan nie, omdat die kerk hulle nie verstaan nie. By ons. Want hulle weet, as hulle kerk toe kom, gaan daar geskinder word, gepraat word van hulle, en daar is niemand, is daar dan niemand wat my kan help nie, is daar dan niemand wat sal bid vir my nie. Alleenlik, deur vas in gebed, wat sommige mense se sondes vry sal kom. En dan lees ons van die swaar, om 'n swaar las te kan verlig. En dan van die verdruktes wat moet vrykom, as jy nou gaan lees in Esra, ek weet nou nie watter hoofstuk dit, ek meen is hoofstuk 3, maar in Esra, waar Esra, toe hulle van Babylon af moest trek na Jerusalem toe, toe was daar nou 'n klomp Jode wat nie wou saamtrek nie as gevolg van dat hulle besigheid gehad het in Babylon. Julle ken julle Jode? Weet julle wat is die Jode? Nou, 'n Jood in geld. Business is business. En hy het sy business gehad daar in Babylon en hy gaan nie saam nie, maar hy sal geld saamstuur na Jerusalem. En nou het hulle 'n probleem. Nou gaan hulle met al daardie goud en met al die geld gaan hulle van Babylon aftrek na Jerusalem toe. Julle kan die verhaal gaan lees in Esra. Maar Esra het vir die koning gesê, voor dit, nou voor die incident, ons God is magtig, ons God beskerm ons. En nou moet hulle trek met al hierdie rykdomme, en alles wat hulle het, moet hulle trek van daar af na Jerusalem toe, en hulle weet hoe gevaarlik die pad is en die rowers, en hulle gaan beroof word. En hulle het nie vrymoedigheid om vir die koning te vra, help ons, gee vir ons perde, gee vir ons wagte om saam met ons te gaan nie, want die koning gaan sê, nou waar is jou God dan nou? Jy sê dan, jou God is so sterk.
Toe roep hulle 'n vasdag uit. Voordat hulle trek, roep hulle saam 'n vasdag uit dat die Here vir hulle sal help. So wanneer daar 'n oomblik van krisis is, wanneer daar 'n oomblik is wat 'n groep mense saam nodig het om van God 'n antwoord te kry, dan kom hulle saam om te bid en te vas oor die saak, sodat God vir hulle die oplossing gee, God vir hulle die antwoord gee. Ek het gister vinnig net vertel wat laas jaar gebeur het by die Bybelskool met die snaakse Nederlanders, want hulle was nou een groep daar en een groep het gesê, Sondag is heilig. Ons mag nie tafeltennis speel op Sondag nie. Die ander het gesê, Sondag is soos enige ander dag, ons kan gaan fietsry, ons kan maak net soos wat ons wil. En toe kom ek nou daaraan en nou lê die probleem, lê by die ouers, want die ouers van die kinders sê, die jongelinge hulle speel tafeltennis op die Bybelskool op 'n Sondag en hulle is geweldig ontsteld oor dit. Nou vorm dit 'n probleem onder die groep. En ek het so 'n bietjie oor vas gepraat en toe sê hulle van self uit hulle self uit die hele groep. Maar as vas dan so kragtig is, kom ons vas dan vir 'n dag oor die saak. En vir een hele dag het hulle nie geëet nie. Die jonge manne en die jonge meisies en gesê die aand 5:00 of 6:00 sal ons by mekaar kom en dan sal ons vir die Here vertrou vir die antwoord. Nie net die hele verhaal vertel nie, maar hoe God gekom het en die probleem opgelos het en daardie groep mense weer een gemaak het deur 'n antwoord te gee nadat hulle gevas en gebid het. So kan ek vir julle vertel van voorbeelde van in ons eie kerk, van ons eie land, met die verkiesing, vorige verkiesing, het die mense gesê, dit gaan 'n bloedbad wees, mense gaan mekaar doodmaak, die kerke het saamgekom en gevas en gebid, en die wêreld kon nie glo, dat het so stil oorgegaan het nie. Ons het so 3 jaar gelede krisis gehad in ons kerk, van dinge wat in die kerk gebeur, wat die predikante uit mekaar uit beweeg en uit mekaar uit trek en 2 groepe veroorsaak. En tydens 'n synode, die Here het in my hart opgewek om vir die synode te vra, kom ons roep 1 jaar van verootmoediging en van vas uit. En ons vertrou die Here daarvoor. En my gemeente het die vorige dag gevas oor die saak wat die synode saam moet besluit. En gewoonlik waar daar klompies is aan die kant en klompie mense is aan die ander kant. En dan moet ons nou stem oor dit, wie's vir dit en wie's teen dit. En dan is die groep nou vir dit en die ander is teen dit. En ek het die saak vir die mense verduidelik en toe hulle moet stem, toe's almal positief. Nie een is teen dit. Toe word daar 1 jaar van voortmoediging uitgeroep van 'n gemeente wat gevas het oor die saak sodat dit sal gebeur en van daardie tyd af het daar 'n omdraai gekom in die kerk waar daar dinge besig is om te gebeur hoe die Here manne weggevat het uit die bediening uit wat die probleem was. Hulle is nie weggewerk nie, God het hulle weggevat as gevolg van mense wat gevas het en gebid het en hulle voor God verootmoedig het. So ek deel dit met julle net om vir julle te sê, in die praktyk is daar net iets wat God doen, wat hy andersins doen, wanneer ons saam bid en vas en die Here daarvoor vertrou. Daar is 4 soorte vasse. OK? As jy na die Bybel gaan kyk, dan sien jy die 4 vasse, daar kan so 'n bietjie verskil, daar kan dalk 1 of 2 andersins ook wees, maar dis die hoof manier van vas. En die eerste een is die normale vas. Die normale vas gaan om vir 'n spesifieke tyd sonder kos te gaan, deur net vloeistowwe te drink,
water of sappe te drink. So, dis vir 'n dag of twee of drie of vier of wat ook al, maar waar jy niks voedsel inneem nie. Julle verstaan? Dis die normale vas. Kan wees een dag, dit drie dae, het kan een maand wees, het kan selfs tot 40 dae wees. Een mens kan 40 dae sonder kos bly, maar jy kan nie 40 dae sonder vloeistof bly nie. Goed. Nou, ek kan nie oor die praktiese hier praat nie, maar jy sal net moet weet dat wanneer jy vir 40 dae lang vas sonder voedsel, dan sal jy sterf as jy die volgende dag een hele bord kos opeet. Die normale is, die tydperk van jou vas, as jy drie dae gevas het, moet jy oor een tydperk van drie dae eers stadig weer normaal terugkeer na om normaal te eet, soos wat jy geëet het. Begin met een bykie sop, en dan een bykie meer, en dan een bykie meer, as gevolg van, so ek het nou nie die medische kant wat ek met julle daar oor wil praat nie. So dit is die een, is die normale vas. Die tweede een is een absolute vas, waar jy geen water of voedsel neem nie. Ek weet nie hoe Moses dit reg gekry het nie, se wonder van God, maar vir 40 dae lang het hy sonder kos en water gebly. Jesus in die woestyn ook. So, dis die absolute vas, maar die beste vir 'n absolute vas is gewoonlik net op die meeste 2 dae, sonder water en sonder kos. Dis 'n absolute vas. Dan is daar 'n gedeeltelike vas. 'N gedeeltelike vas is waar jy net sekere voedsels eet, soos bijvoorbeeld net groente, en ek sny die vleis uit, oh, ek is amper dood, wanneer ek moet vleis uitsny, want ek moet elke dag vleis eet. Ek het een jaar het ek probeer en gesê, ek gaan geen vleis eet nie, en ek onthou hierso so by die vierde, die vijfde dag, toe stap ek by die slaghuis verby, slaghuis, butchery, en toe ek so verby stap, toe hang, nou, ek weet nie, julle eet dit nie, biltong, dis die, ons maak die vleis droog, ons noem dit biltong, en dan sny ons het sulke stukkies, dan eet ons dit, toe hang dit daar buitenkant in die venster, en ek stap verby, en ek sien die biltong, en ek gaan in, en ek vra stukkie biltong, en hulle sny dit vir my so lekker, sit dit in die pakkie, ek is nog nie eers by die winkel uit nie, maak ek die pakkie oop en ek vat die biltong en ek sit het so in my mond en die Heere Jesus sê vir my, en nou? Wat nou? Dis ons vleis daai. Oh, ek moes die vlees kruisig, toe moes ek dit maar uithaal en die biltong wegsit, want ek het gesê ek eet nie vleis vir 40 dae lang nie. Dis 'n gedeeltelike vas. Dit is waar jy sekere goeders uitsny. Ons noem dit ook 'n Daniel vas. Daniel het net groente geëet vir 'n sekere tydperk. Hy het glad nie die van die kosse, lekker kosse van die koning geëet nie. Wanneer ek op 'n Daniel vas gaan ook baie soms, dan kan dit ook wees, soos in my vrou se geval. Dit beteken jy los iets vir 40 dae lang, gaan ek nie lekker goed eet nie. Gaan nie koekies in sulke goed eet nie. Ek gaan net my etenstye, my voedsel eet, ek gaan nie nagereg na dit eet nie, ek gaan niks van dit eet nie, ek sny dit uit, want die oomblik wanneer ek lus raak vir dit, dan sê ek, ek is besig om te vas, en ek verootmoedig myself, en ek sê, Here, vir 40 dae lang, ek het een keer ook probeer om vir 40 dae lang, en ek het dit reg gekry, maar ek weet nie of ek het weer sal doen nie, vir 40 dae lang, nie koffie gedrink nie. En vir iemand wat baie veel koffie drink, al wat jy dan moet doen is, jy berei jouself voor, met ander woorde, jy beplan jou vas. As ek weet ek gaan 40 dae sonder koffie wees, dan begin ek al 4 dae voor die tyd. Minder koffie, minder koffie, minder, sodat ek by die laaste dag dalk net een drink, en ek begin, anders ek kry jy hoofpyn,
as gevolg van die kaffeïn. Onttrekkingssymptome. Ne? Wat is jullie woord voor dit? Onttrekkingssymptome. Ik soek niet koffie. So, verstaan jullie? So, jy kan een 7 dae, jy kan een 40 dae, jy kan... En dit is die meest algemene. In ons gemeente het ons in die begin van die jaar een 21 dae vas. En dit is om te verootmoedig vir die jaar wat vir ons voorlee. En dan het ons een 40 dae vas vanaf die opstanding tot met die hemelvaart. Onthou julle, dit is 40 dae. Vanaf die Heer Jesus opgestaan het tot by hemelvaart is 40 dae. En dan kom die 10 dae van Pinkster met die uitstorting van die Heilige Geest. Dan het ons 40 dae in die gemeente waar ons mense vry hoe hulle wil vas. Hulle verkies, sommige drink nie koffie nie. Ander kom en hulle sê, ek gaan glad nie televisie kyk nie. Dis nogals goed vir die jong mense om te sê, glad nie televisie nie. Of om hulle selfone te beperk om te sê, ek gaan net een sekere tyd gaan ek my selfoon gebruik om alles, hoor mooi, om dit te neem sodat ek tyd kan maak in gebed. Daar die dinge wat ek vir die Here gee en tye, is tye wat ek dan in gebed kan spandeer, wat ek vir die Here gee. Dis die gedeeltelike vas. Dan is daar een wisseling vas waar jy een of sekere van die sekere voedselsoorte vir een sekere tyd, waar jy vir die eerste tyd vleis uitsny, na die tyd sny jy groente uit, waar jy self vir jouself dit uitwerk, maar jy beplan dit self, sekere dinge wat jy self uitsny, so dit wissel, waar sekere voedsels beskikbaar is en ander weer nie beskikbaar is nie. Nou wat is die fysiese voordeel van vas? Fysies, lichamelijk, het dit ook vir jou tot groot voordeel. Kan die boeken gaan lees daaroor, van die mense wat van die lichaam praat, waarom sê die Here, 6 dae moet jy arbeid en die 7e dag moet jy rus. Hy het die dag gesit vir die mens, sodat die mens kan rus. En net so is vas, ook vir die lichaam om soms gereinig te word van die verkeerde kosse en van die verkeerde dinge in my lichaam om bietjie skoon te kan kom van die kaffeïn, om skoon te kan kom van die suiker, om skoon te kan kom van al die dinge. So dit is eintlik 'n geweldige goeie instelling om 1 of 2 keer 'n week te vas. Jou ontbijt te vas of een heel dag te ontvas. Die beste ding om te doen is soms op een sondagavond van 6 uur tot een maandagavond 6 uur nie te eet nie. Hoor nou wat ek vir julle sê, gaan toets dit. As jy in die ochend niks eet nie, gaan ek jou die waarborg gee. As jy geen iets eet in die ochende, jou eet nie ontbijt nie, ne? Dan gaan jy, wel, dit werk seker nie vir allemaal nie, maar ek weet dit werk vir my, dan raak ek nie honger voor 1 uur of 2 uur nie. Want wanneer jy in die ochend eet, dan kom jou maag en dan sê jou maag hier by 10 uur vir jou, ek is weer honger. Dit is soos wat dit werk. En daarom is dit die beste tyd om te vas, as jy 'n dag wil vas, is om te begin 6 uur die aand, moet nou nie 2 minute voor 6 so bord kos gaan eet en sê, dit moet my nou hou tot morgen aan 6 hier nie. Maar gaan beoefen dit en sê, ek gaan 1 keer in 'n maand of ek gaan elke week, gaan ek op 'n maandag, gaan ek vas en ek begin 6 hier. En as jy nie deur kan gaan tot 6 hier die aand nie, gaan deur tot jou middag ete en dan eet jy die middag. En dan gebruik jy jou ochend ontbijttyd vir stilte tyd vir gebed, vir een speciale tyd, vooral as daar iets is wat jy speciaal oor wil vas en bid, soos wat ek net nou genoem het, een familielid, wat nie die Here wil dien nie, as jy dan daai tyd kan gebruik, vir hoe lang jy ook al
Elke maandagochtend bid ek vir my familie of vir my kerk, of ek vas en bid en ek sonder myself af in daardie tyd. So ek geef vir julle praktiese wenke van hoe om te bid. En dit is vir jou fisies, het dit vir jouself dan ook een voordeel. Kom ons kyk een bykie na die geskiedenis van vas, die agtergrond. In die Ou Testament lees ons vele kere van vas. En die woordjie vas kom van die Hebreeuwse woord tsom, T-S-O-M. En dit verwys na die gedagte van selfverloning. So, ek offer iets op, ek verloon myself. En die meeste van die mense wat oor die saak skryf, praat van dat die praktyk van vas begin met die verlies van aptyd gedurende tye van groot nood en gevangenis. Wanneer mense in 'n groot nood was, het die Here die aptyd vir kos weggeneem. Kan julle onthou? Wie het wou nie geëet het nie en het die Here gesoek het in die Ou Testament? Voorbeelde? Nehemia. Ik denk ook dat Nehemia een van de grootste uitwerkingen gehad van het vasten. Ja. De opwekking is geweest. Dis reg. Sy nood was so groot, toe hy die nood hoor van hoe Jerusalem lyk, het hy gesê, ek wil nie eet nie. Ek is nie lus vir kos nie, dankie. Kan julle vir Hanna onthou? Oor haar seun? En hoe sy gesê het, ek gaan nie eet nie, ek vas nie, ek is voor die Here se aangesig. En uiteindelik is Samuel gebore. So as iemand nie kan kinders hê nie, sê vir hulle, gaan probeer bietjie vas en bid. Soek die Here in sy nood. Wat het Dawid gedoen toe sy seun siek raak? Selfde. Die seun wat van Batsheba gebore is. Kan nie gaan lees van hom, toe hy gevas en hy het nie geëet nie, en hulle vir hom na hom toe gekom en sê, jy moet kom eet, en toe sê, nee, ek wil nie eet nie, en toe hy hoor, die kind is dood, toe sê, bring vir my die kos, en toe eet hy, nadat die kind gesterf het. Nou kom ons by, so ek gaan julle die tekst geleentes gees, 1 Samuel 1 vers 7, 1 Konings 21 vers 4, en 2 Samuel hoofstuk 3 vers 35, en 2 Samuel 12 vers 15. Dit sal in julle lesings wees, hulle sal dit vir julle stuur. Nou kom ons na die Nuwe Testament toe. In die Nuwe Testament het ons gesien dat dit was gebruik veral by die fariseers, maar nie net die fariseers nie, ook Johannes die Doper en verskillende mense en soms van 40 dae van die Here Jesus wat 40 dae gevas het. Nou wil ek julle 'n geheim vertel. Ek wil julle nou iets vertel wat die Here self aan my gewys het terwyl ek oor vas en gebed gepraat het en gepreek het en van hoe die Here mense verlos. Hoekom 40 dae? Ja, hoekom 40 dae? Hoekom was Moses 40 dae op die berg? Hoekom was Jesus 40 dae in die woestyn? Hoekom was Moses 40 jaar in die woestyn? Wat het die getal 40 met mekaar te doen? Hoekom 40? Hoekom nie 39 nie? Net is een gedeelte van 7. Dus as jy 1, 2, 3 hebt, is het middelste van de kamer waar. Ja, jy is baie slim. Dat is die slim mense sê, ek het boeke gelees oor mense wat vasgevang is in pornografie of in sonde en homoseksualiteit en hulle kan nie loskom van dit nie. Toe het een man met die naam van Pierre de Tooy het by ons kom getuig en ons het dit, die getuienis ook op die op video en het word versprei in Suid-Afrika was homoseksueel en
Die duivel het hom vertel, hy is so gebore. En toe kom hy tot bekering. En toe hy tot bekering kom, toe sê hy, ek het gepraat soos hulle. Ek het geloop soos hulle. Ek moes aanleer om nie te praat soos hulle en te loop soos hulle en te doen wat hulle doen nie, maar dat het nie op een dag plaasgevind nie. Hy sê, dis soos 'n boom wat jy kap, en jy kap die boom, soos met enige sonde, met enige slegte gewoonte, wat 'n mens het, kom daar 'n tyd en ek worstel met hierdie saak, en ek kry nie oorwinning oor die saak nie, nou sê hy, dis soos die boom wat hy gekap het, en gekap het, en ek wil nie soos hulle loop nie, ek wil nie aan die goeders dink nie, ek wil nie na die plekke gaan wat hulle is nie, want ek is vrygemaak deur Christus Jesus, maar die gewoonte van al hierdie dinge bly by my, en ek kom nie vry van dit af nie, terwyl Jesus my reeds vrygemaak het, sit dit nog steeds hierbo. En toe sê hy, en dan toe kom daar 'n dag, wat hy die laaste keer gekap het, en toe val die groot boom, om nie weer op te staan nie. En toe het hy vir altyd en vir ewig, het hy die oorwinning en die vryheid. Vryheid was reeds daar, maar van sy kant af moes hy dit weerstaan, weerstaan, want die duivel kom, en dan kap hy, en dan kap hy, en hy kap. Toe het ek ook 'n boek gelees van Warren Wiersbe, oor wat gaan oor comforting the bereaved. En toe sê Warren Wiersbe, en ek het dit gesien, wanneer iemand aan die dood afstaan, dan vir die eerste 6 weke gaan dit, nie met hom goed nie, maar het gaan op en af, want daar is altyd mense wat sê, hoe gaan dit, jammer om te hoor, mense wat bel, en later raak dit al minder en minder. En dan kom die mens op 'n punt na 6 weke, van 'n geweldige krisis. En by daai 6de week moet jy by hom kom om hom te kan help en dan van daar af raak dit beter en beter en beter. En nou kom hulle en nou vertel hulle en ook ander boek wat ek gelees het van mense wat sit met seksuele probleme, wat die persoon wat hulle sê dat as iemand vir 6 weke lank, vir 6 weke lank nee kan sê, vir 'n slegte gebruik en 'n slegte gewoonte. Ek weet van iemand, van 'n vrou, 'n godvreesende vrou, wat een probleem gehad het, en dit is met 'n man, wat sy geen seksuele verhouding of iets gehad het nie, maar 'n emosionele koneksie gehad het, wat haar eie man nie van geweet het nie, en hulle het met mekaar ge-WhatsApp. Hoe gaan dit? En dan stuur hy terug en dan voel sy sleg, sy moet nie met die man praat nie, want haar man weet mos van niks nie. En as sy haarself kry, dan sy weer op en dan is dit maar weer. Dis soos enige ander addiction wat dit is. En toe het ek met haar gedeel en vir haar gesê, as jy vir 6 weke lank kan nee sê en as jy sien het kom op en jy veer het uit en jy weerstaan het, sal jy oorwinning kry, want die mens se systeem is so gemaak, dat jy in 6 weke iets kan heeltemal uit jou lewe uitwerk. Toe vra ek Here nou maar, hoekom 6 weke? 6 × 7, is hoeveel? 42. En wat het die Here gesê? 6 dae sal jy arbei, en dan? Die 7de dag is daar rus. En na die 7de dag kom die 8de dag. En 8 is die getal van 'n nuwe begin. Hoor mooi. Selfs in die musiekbedryf, do, re, mi, fa, so, la, ti, begin die volgende oktaaf. Do, re, mi, niet. 'n Week het 7 dae, en net soos met 7 weke, 7 × 7 is 49, en dan kom die 50ste dag van Pinkster, Pentecost. Is dit nie amazing nie? En toe kom die Here en hy sê, dis hoekom
40 dae so 'n goeie tydperk is wat in die Bybel opgeteken is dat die Here Jesus in die woestyn ingegaan is om versoek te word op die drie maniere om uiteindelik daarna in terug te kan kom en met sy bediening te kon begin. Het die Here Jesus vir sy disippels self rigting gegee rondom vas en gebed. Jesus self het dit gedoen. En dan kom ons by die vas in die vroeë kerk na Handelinge. Epifanus, die biskop van Salamis, was gebore in 315 na Christus en hy het die vraag gevra: wie weet nie dat die vas van die vierde en die zesde dag van die week, dit was een woensdag en een vrijdag, word gebruik deur die christene dwars deur die wêreld om te vas. Dit was hulle gebruik in die vroeë kerk in daai jare om 'n woensdag en 'n vrydag twee dae in die week te vas. En hulle het nie dood gegaan nie. Hulle het nog steeds gelewe as hulle vir twee dae nie geëet het nie. Inteendeel, dit was vir hulle lichamelik baie gesond en dit was vir hulle geestelik baie gesond. Waarom het hulle dit gedoen? Want dinsdag en donderdag was die fariseerse vasdag. So die fariseers het gevas en hulle het gesê, ons het nie hulle vasdag nie, ons het ons eie vasdag, woensdag en vrijdag. Het hulle reeds in daardie tyd in die vroeë kerk was dit die gewoonte en die gebruik het verlore geraak deur die eeuwe, dat die kerke nie meer vas nie, want het kos hulle iets. Dan, vas en gebedstye in herlewingstye. Wanneer jy die boeke van herlewing gaan lees, dan sal jy sien hoe mense gevas en gebid het. In die 16de eeuwse hervorming, toe die hervorming plaasgevind het, sal jy lees van hoe mense gevas en gebid het. Wanneer daar herlewings uitgebreek het, sal jy lees van manne en vroue wat gevas en gebid het en God kragtige werke gedoen het. Ken jy Jonathan Edwards? Nee. Julle moet maar die verhale gaan lees van Jonathan Edwards, wie ken vir George Whitefield? Goed, George Whitefield en Jonathan Edwards het in dieselfde tyd het hulle gebly. Goed, julle kan gaan Google Jonathan Edwards en dan Google julle sinners in the hands of an angry God, dan gaan lees jy daai preek. Dit was die preek wat Jonathan Edwards gepreek het nadat hy 22 ure gevas het. Want hy het herlewing in sy gemeente gehad en as gevolg van die herlewing was daar mense wat emosioneel geraak het en van hulle mense het selfmoord gepleeg. En toe as gevolg van dit, toe het hulle opgehou en die herlewing gestop, omdat mense gesê het, dit is nie goed nie. Toe kom George Whitefield, en George Whitefield preek in Jonathan Edwards se gemeente. Nou, Jonathan Edwards was 'n prediker wat baie beschaafd en saggies en liefdevol gepraat het. George Whitefield weer was 'n vurige man wat beweeg het en geskree het en mense beweeg het, 'n baie sterk charisma wat hy aan hom gehad het, en hy het die dag het hy by Jonathan Edwards gepreek en Jonathan Edwards sit in die diens en George Whitefield preek oor die herlewing wat hier was en waarom is daar nie meer herlewing nie. En dit het Jonathan Edwards so aangeraak dat hy 22 dae lank gevas het. En toe gaan staan hy op die kansel en hy was 'n ou man gewees. En hulle sê hy het eintlik sy preek afgelees. En toe hy klaar is, toe breek daar herlewing uit. Hoe mense God soek. En so kan jy gaan lees van herlewingstye van George
van Charles Finney en die mense, wanneer daar hulle gevas en gebid het vir Finney, het een man gehad met die naam van Father Nash. Nou, Father Nash was iemand wat voor Finney uitgegaan het, as hy geweet het, Finney gaan op een plek preek, dan het hy gegaan vir een maand, ek weet nie hoeveel tydperk, een maand of twee voor die tyd, dan het hy daar gaan vas en bid en die aangezicht van God gesoek, dat wanneer Finney daar kom en hy preek, dan het mense die pilare van die kerk vasgehou en geroep en sê ek is op pad hel toe, en hulle geroep het tot die Here om tot bekering te kom. In die herlewingstye waar mense buitenkant gestaan het, en buitenkant, want die kerk was vol. Sien julle dit in die kerke? Nee, die kerke was vol as gevolg van mense wat gevas en gebid het. As jy gaan lees van die gebedsherlewing in Amerika in 1859, lees jy van hoe mense hulle etenstye gebruik het, Christene by mekaar gekom het en gesê het, ons etenstye gaan ons nie eet nie, ons gaan saamkom, ons gaan vas en ons gaan bid, en die magtige herlewing wat God uitgestort het en wat van daar af ook oor die hele wêreld gegaan het, waarvan jy later aan lees van Wallis en Skotland en al die omgeving en oral waar God herlewing gestuur het. Ons lees van politieke leiers wat 'n dag van vas en gebed uitgeroep het en hoe God geantwoord het. Hulle het nou in Suid-Afrika, vorige week in donderdag, was so droog, ek weet nie of ek vir julle vertel van die dam wat net 4% water het, het hulle vasdag uitgeroep vir die kerke, dat hulle by mekaar sal kom, en duisende mense het by mekaar gekom, en 'n week later te stuur God die reën, omdat God geluister het na die vas en gebede van die kinders van die Here. So kan daar baie verhale wie jou kan vertel. Lincoln, die president van Amerika, hoe hy dag van vas en gebed uitgeroep het en hoe die Here hulle gehelp het in oorlogstye. Ek kan vir u vertel van spesiale besoekinge van die Here wat ek net nou van vertel het, vir al daai besondere synode. Toe die gemeente gevas en gebid het vir die synode en ek die saak voorgeleë het en allemaal ja gesê het, het ons met daardie synode twee dae waar ons gewoonlik lang synode hou en lang gevegte het, is ons 'n dag of twee vroeër as ons toe klaar. En daardie dag toe, nou moet ons 1 uur gaan eet en nou is ons 12 uur klaar en hulle sê nou, wat gaan ons nou doen? En toe roep die moderator uit en sê, kom ons hou 'n tyd van gebed. Vir die eerste keer hoor ek die predikante met God praat en nie met mekaar praat nie, verstaan? Wat ek hoor hoe hulle tot die Here roep, waar hulle ander kere bid te ou en sê, ek hoop hierdie ou hoor nou wat ek bid, want ek bid nou eintlik vir hom, dat hy moet verander. En terwyl die mense daar bid, toe hoor ek iets. Nou ek is, wil nie goed bylas en bysit nie. Ek hoor iets soos van 'n wind wat ruk en wat waai. En ek kyk buitekant toe, maar ek sien nie bome of niks wat waai nie. En toe ons klaar is, toe vraag vir die ander kollega van my of hy ook iets gehoor het, hy sê ja. En die Here die belofte gegee het dat die Heilige Gees sal kom wanneer julle verootmoedig en wanneer julle bid. Die Heilige Gees het begin om te werk in ons kerk. Dit was net vir my kosbaar. Eintlik wil ek dit nie eintlik met mense deel, want mense sal sê, ah, dis toevallig, maar daai ruk wind wat gekom het, net soos met Pinkster, waar hy sê wat hulle 'n wind gehoor het wat ruk van die werk van die Heilige Gees. Goed, kom ons kyk na kommentare deur Christene aangaande vas en gebed. Ek gaan dit nou nie vir julle lees nie. Kom, ek lees net vir julle een wat E.M. Bounds. Wie ken vir E.M. Bounds? Ken julle nie E.M. Bounds nie? Ok, doen my net 'n groot guns. Skryf iewers neer E.M. Bounds. Dis die man wat volgens my die beste boeke geskryf het oor gebed.
E.M. Bounds. Dis nou behalwe Andrew Murray. E.M. Bounds. B.O.U.N.D.S. En as julle my nie vertrou nie, vra vir Arjan, wat dink hy van E.M. Bounds? Hy het gesê, ons weet allemaal dat sommige predikers te veel studeer. Ander studeer weer glad nie. Ander studeer nie genoeg nie. Vele studeer nie om op die regte manier aan te toon dat hulle werkers is wat God behaag nie. Maar ons grootste tekort is nie in die kop, ach in die hoof, in die kultuur nie, maar in die hartkultuur. Nie in tekort van kennis nie, maar in tekort in heiligheid, is ons droewige en verraddelike gebrek. Nie dat ons te veel weet nie, maar dat ons nie God op sy woord bepeins en nou sê hy, en vas en bid nie. Dan kan jy die ander gaan lees, en dit is daarop vir julle elkeen om het te gaan lees, wat verskillende mense gesê, D.L. Moody, weet julle wie is D.L. Moody? Hier is daarom enkel is, okay, wat het D.L. Moody gesê? If you say I will fast when God lays it on me, you never will. You are too cold and indifferent. Take the yoke upon you and start fasting. Andrew Murray, ken julle Andrew Murray? Okay, kom ons hoor wat sê hy in Engels. Learn from these men that the work which the Holy Ghost commands must call us to new fasting and prayer, to new separation from the spirit and the pleasures of the world, to new consecration to God and to His fellowship. Those men gave themselves up to fasting and prayer. And if in all our ordinary Christian work there were more prayer, there would be more blessing in our inner life, sê Andrew Murray. Okay, dit is 10:00. En as ons klaar met dit is, gaan ons praat met julle oor die hoofdoel van vas, wanneer mense gevas het, belangrik, waarmee gaan vas gepaard, en die tydperke van vas. Sal ons na die praktiese daarvan kyk. Goed, dis koffietyd.